In hierdie episode gesels ons bietjie met Hennie om sy storie beter te verstaan en te verstaan hoe hy properties flip in Suid-Afrika en ons gaan bietjie meer hoor oor sy proses en hoe hy dit doen. So ek sien uit daarna. Maar ek ook mense, dit is fine. Ons gaan 100% wen. Ons gaan maar net go for it. Goed. Okay, Hennie. Ons het nou al soveel keer saam gesels oor property, ons is in nabij areas, ons ken mekaar nou al hoe lang? Ja, seker 5 3, 4, 5 jaar al. Betterment uit. Ja, dis al een lang tijd. Ons praat ook al, wat is het, een jaar oor doen een podcast. Ja. So, uiteindelik is ons daar. En ons wel op een stadium een gebouw saamkoop en soos, is al getraai. Klomp goeders doen. Ons sal seker nog op een punt een deal saam doen. So, ek het nou al een goeie verstaan oor jy weet, jou bezigheid en wat jy doen en wat jy al geachieve het ja. In die laaste ruk. En ek denk die mense wat jy follow online sal weet dat jy is die grootste flippers in Pretoria Oos, jy weet. En ons sê tenminste ons is. Ons is seker in Pretoria Oos. Dis al statistiek. Nee, as al iemand is wat het wil challenge kan hulle, dan sal ek, dan kan hulle dan mense, dan kan ons stats rein. Ja, ja. So, maar vir die mense wat nou nie weet nie, vertel vir die audience, vertel ons, wie is Hennie, wie is Big Pond? Ja, so ons is, ek kom uit die agtergrond van eiendom af, ek het van my tweede jaar as student af begin werk as een eiendomsagent. Die story is eindelijk nogals nice, ek het bietjie besigheidsgoed gedoen, ons het actually printing op t-shirts, promotional clothing, sekere type goed gedoen. En ek onthou ons heel eerste groot deal het ons, ek denk, R80,000 gemaakt. Okay. Ek en my vernoot saam. Ja, en ek was dit is met die printing binnen. Met die printing. Ek was omtrent reg om af te tree op dit, jy weet, ek was soos, yes, ek het dit gemaakt, my meisie op die tijd, wat nou my vrou is, uitgevat vir etes, shopping sprees, en toes het op. En, maar dit was my eerste groot deal wat ek gedoen het, en toe het ek een huis vir iemand help soek, in Pretoria, en toe sien ek op die contract, die agentse commissie is R80,000. So precies hierdie bedrag wat ek nou net gemaakt het, met flip en baie effort en al die effort, sien ek toe, yes, ek kan R80,000 maak en ek moet net vir iemand een huis wees. Mm. Ek het toe later uitgefigur, het werk hier helemaal net. So nie. Maar toe word jy real estate eigenlijk? Toe word ek eiendomsagent. Ok. In my tweede jaar en dit was begin van 2008. So lekker net voor die groot eiendomscrash, toe begin ek luxe eiendom as 'n 19-jarige oukie verkoop in Woodhill. So luxury estate, drop die mark, niemand koop 3 of 5 miljoen of 10 miljoen rand eiendomme nie. So ek denk ek het een eiendom in Woodhill verkoop. Ek het daar my paar kleiner is verkoop in die tyd. Maar dit was seker lekker commissie op sy eie. Ja, een keer. Ja. Maar so dit het my die eiendomsgame begin leer. Ek hou nog altyd van mooi meubels en mooi interieurs en so aan. En ek spot altyd en sê, ek noem myself eerder 'n bouwer. Want klink bietjie meer manly as om te sê, ek sê interior designer, maar ek hou daarvan om die kleer te kies en so aan, en weet, in die teels en so. So, wat ons vandag doen, my broer het toe Pretoria toe gekom, en hy het konstruksiebestuur gaan swaat, en ons het toe, as 'n gevolg, begin eiendomme by mekaar sit, en, ons koppe by mekaar gesit, ek het toe nog werk gedoen as 'n agent, en ons het toe vir mense begin, klein renovation projekties doen, jy weet, teels doen, verwerk, daai type van goeders. Mm. Ons baie van dit gedoen, en wat ons toe begin doen is, toe het ons gereeld kliënte. Nou, om vir kliënte te bou, hoe dit werk gewoonlik, iemand is swanger, hulle is nou net swanger geword, of hulle is so lekker diep swanger, 3-4 maande swanger, en hulle sê, nou is die perfecte tyd, om ons kombuis, en ons badkamers, en oop plan te gaan, en al die te doen, nou, voor die babiekie kom asjeblief. Ja. En ons het, en by the way, ons het eindelijk nul budget. Dit is gewoonlik hoe dit werk. Ja, en dan wil hulle alles precies perfect hee, en as daar exactly. Een teel is wat bietjie skeef is, dan moet jy sommer al die teels weer uithaal en weer oordoen, en swanger gulkie is emotioneel, en dit is drama. So, toe het ons op een punt gesê, yes, dit sal baie nice wees om nie kliënte te teen. Ons hou eindelijk, hulle sê ons, elke bezigheid is een lekker bezigheid, as het net nie te veel mense in dit was, jy weet, en dit is so. Ons sê toe, dit sal nice wees om nie kliënte te teen. Maar op daai stadium het julle renovation jobs gedoen vir kliënte. Ja. En ek was
op dieselfde tyd 'n agent. En 'n agent. Ja. En wanneer het die moment toe gekom waar jy sê okay, nou doen ek my eie property, my eie project. So ons was eintlik oor die edge gestoot deur 'n kliënt wat net baie moeilik was. En dit was so, ek onthou dit was oor 'n Desember vakansie en ons sou aangaan na die tyd na Desember met die goed en daar was net 'n klomp moeilike goed met die kliënt en dit het ons eintlik oor die edge gestoot. En na Desember toe sit ek en Leroux, my broer en my venoot in die besigheid en sê Rie, kom ons begin volgende jaar huise flip. So genoeg is genoeg. Genoeg is genoeg. Dit was meer 'n stoot as 'n trek, as jy hoor wat ek sê. Ons was nie super gemotiveerd, kom ons begin huise flip nie. Ons was soos oor die edge gestoot, ons wil nie meer kliënte hê nie. En wat se datum is hierdie nou? Dit is 4 en 'n half jaar terug omtrent, so dit is 2017. Okay. Januarie. Dit is toe ons eerste huis begin doen. Okay, cool. En nou is dit 4 jaar later, ons het nog nooit weer kliënte gehad nie. Soos 'n lekker lewe. Beter so. Ons begin nou actually weer kliënte kry uit 'n konsultasie hoogtepunt uit. Maar so net om die eerste vraag te antwoord, ons flip eiendom. So ons koop huise, maak hulle reg en verkoop hulle weer. En as hy sê maak hulle reg, soos hy maak hulle completely neat. Soos dit lyk nie eens na dieselfde eiendom nie. Dis nie 'n interieur design deel nie. Dis 'n stukkende kraak in die muur wat hy reg maak nie. Dit is 'n complete re-renovation. Floor to ceilings. En dan verkoop jy die huis teen 'n hoër prys, obviously as wat jy hom gekoop het. Ja. So dit is soos wat mense op TV sien. Jy weet, dit is die tipiese daar is soveel TV shows oor dit en ons doen bietjie goed self, maar dis die tipiese renovation show, jy weet, dit wat ouens sien. En dit wat ek sê altyd, ek doen wat mense dink hulle droomwerk is. Dis nie regtig hulle droomwerk nie, want hulle besef nie, ek doen eintlik een dag van die 3 maande proses, die nice deel waar ek die kombuis design en die skouhuis hou en die huis verkoop, dis soos 1-2 halwe dae. Die res koop ons skroefies, sorteer moeilikheid uit, sorteer finansiering baie uit, stof. Al die ander moeilikheid gebeur dan. Ja, en dan natuurlik wat ouens nie besef nie is, dis 'n baie groot deel real estate of eiendom. Nie net konstruksie nie. Baie ouens dink, maar ek's 'n bouer, ek kan dit doen. En dit is wat ons het, dink ek, wat min ouens het en hoekom min ouens met ons kan compete, is my broer het die sterk konstruksie kant en ek het die sterk real estate kant en ons is heeltemal verskillend in daai. Maar daai kombinasie werk goed. So en julle werk lekker saam. Vertel my daarvan want baie investors of property investors sê moenie property saam familie koop nie. Nou partnership nou is jy weet ek en my broer werk ook baie naby saam. Ja. In die eiendom space en ons werk close saam ook in die besigheid, maar julle doen dit ook. Ja. Dis ook jy en jou broer. Vertel my, hoe werk dit daai in realiteit? So, werk dit goed vir jou? Dit werk beter as wat dit gewerk het in die begin, want mense figure maar mekaar uit, jy weet, daar's maar 'n groot partnership ding en wanneer mense so verskillend is en juis mekaar goed aanvul, word dit juis 'n ding waar jy verskillende opinies oor goed het. Maar wat ons deesdae goed begin regkry is ons vertrou mekaar regtig om goed te wees in dit wat ons in goed is. So ons is nou al op 'n plek waar ons bietjie meer werknemers het en so aan en dit raak nou meer van 'n span waar dit altyd 'n WhatsApp tussen my en hom was of 'n fight tussen my en hom was. Nou is daar meer mense betrokke, maar ons laat mekaar ook nou meer toe op ons eie spasies. Yes. En dit help. Dit werk baie goed om dit te doen en ons laat mekaar se expert toe as appreciating die skill wat hy bring tot die tafel en die skill wat jy bring tot die tafel en om saam te werk soos dit. En dis ek dink dis die key is om nie te dink jy weet regtig alles nie. En mense doen dit maklik. Jy weet jy dink altyd jy weet dit beter en jy weet beter hoe om dit te doen en ag ek sal dit maar net self doen en dis super belangrik om daai as jy 'n partnership dan hê om daai plek te kry waar hulle by mekaar kom om daai aanvullings te vind in dit, jy weet. En ek dink jy is baie goed daarmee in jou besigheid om juist dit te doen om te sê luister, ek vertrou die mense wat ek rondom my het om hulle werk reg te doen. Ek het al so 'n bietjie van jou projekte gesien en was by 'n paar van jou huise. Vertel my deur die proses as jy huis tackle. Ek weet jy het
soveel manne op site. Ja. Daar soos, wat, 50, 100 ouwens? Nee. So 30 site, tot 40 op site. Op enige stadion. Ja. Op enige stadium. En dan het jy experts uit elke, jy weet, industrie wat jy saamtrek. Ja. En hulle skills utilize om uiteindelik jou projek daar te kry. Vertel ons bietjie deur daardie proses. Ja, so ons is, omdat ons kom uit 'n agtergrond nie van... Omdat ons meer kom uit die agtergrond van konstruksie as uit die agtergrond van real estate. Wat baie doen is hulle verstaan die eiendomsgedeelte van dit, so hulle koop die regte eiendom, laat hom regmaak en verkoop hom weer. Dit doen baie mense. Wat ons meer van doen is, ons is ook die konstruksiemaatskappy. So 'n groot deel van ons profijt en so aan lê in die feit dat ons die konstruksiemaatskappy is. Meeste van ons goed doen ons wat ons noem in-house. So ons het ons eie loodgieters, ons het ons eie electricians, ons het al die skills in ons, carpenters. Maar hierdie is allemaal individuele ouwens wat jy inbring slechts per project en dan is hulle op site vir daar die project? Nee. Of is dit ouwens wat jy dus, op jou payroll het voltyds? So dis basis voltydse mense wat ons het. Op amper elke vlak. Ons het 'n paar spesialiteits ouens, so 'n aluminium ou of 'n swembad ou of 'n alarms ou, sekuriteit. Daai tipe van spesialiteitsvelde het ons ouens wat ons van buite af intrek. Ons begin ook deesdae baie collabs doen saam met companies as gevolg van ons media been. En ons kan dalk 'n bietjie later daaroor praat in totaal, maar die hele been van ons besigheid wat konstruksie behels gebeur in ons. En dit ek glo dis 'n groot deel van wat ons suksesvol en winsgewend maak, jy weet, is laat ons die konstruksie self doen. En dan natuurlik soos ek sê, gekombineerd met 'n real estate verkoop self, koop die regte goed aan en so aan. Ja. En julle dan al die ouens op site, julle renoveer die huis en dan verkoop julle hom. Vertel my 'n bietjie oor die denkproses agter dit. Begin julle met 'n initial, jy weet, scout die area, vind die property. Hoe, jy weet, vind julle hom en dan het julle 'n design proses waardeur julle gaan om te sê dit is hoe hy moet lyk en dan konstruksie en dan verkoop en verkoop julle dan deur die agente of jy weet somme van uit die hand uit en hoe werk daai, vat my deur 'n proses in die dag, 'n dag in die lewe van Hennie, by Big Pond en julle gaan nou huis, julle gaan nou huis doen. Ja, baie breedvoerig, baie wyd. Ons koop huise, meeste ouens vra, hoe koop julle huise, waar kry julle hierdie goed, koop julle op veilings? Ek het al een op veiling gekoop van omtrent 27, so in kort nie regtig nie. Ons koop baie keer eiendomme wat distressed is, of soos in die moeilikheid is, op een of ander manier. Ons praat ons maar van die klomp D's in eiendom. Death, divorce, debt, departure, so daar is 'n klomp redes hoekom mense vinnig moet verkoop. Nou, wanneer ons 'n huis koop, maak ons dit baie keer maklik vir 'n verkoper. Weer eens, ons kan op 'n latere vlak bietjie meer detail oor dit ingaan, maar ons koop dan basies 'n eiendom. Wat ons in 'n area het waar daar 'n wye spasie is teen die laagste huis of die goedkoopste huis wat ons tipies probeer koop en die hoogste huis wat verkoop. Want dit laat wins toe, jy weet. Dit gee vir jou margin. Ons gee daai gross margin of jy weet die eerste margin en dan moet ons natuurlik 'n regmaak budget by dit insit. En daai regmaak budget moet ons dan ook bepaal deur waarvoor gaan ons hierdie huis kan verkoop. So byvoorbeeld, ons koop 'n huis vir 1 miljoen, ons spandeer 500.000 op hom en ons verkoop hom vir 2 miljoen. Ek sê altyd, ek het rek 2 gehad op universiteit, maar het was 'n mors, want eintlik is besigheid so super eenvoudig. Dit is 1 miljoen plus 500.000 en ek verkoop vir 2 miljoen, dan maak dit sin. Jy weet, dan moet dit sin maak, jy weet. En so dit is in kort wat ons doen. Ons het natuurlik 'n groot design proses wanneer ons dit doen. Ons gaan deur 'n ons verander baie keer ons design proses. Ons het nou al bietjie gegroei na 'n punt toe waar ons selfs 3D renders doen van die projekte. So julle het die hele 3D render voor die tyd. En wat ons dan doen is, ons print hierdie goed uit, 'n prentjie van hoe dit gaan lyk, en ons sit hom op die bousite. So daar is 'n prentjie van hoe lyk hierdie badkamer gaan lyk. So almal van ek,
en duplisie wat meeste van ons design doen, tot my pa en my broer wat op site werk, met die werkers dan, tot die ou wat die voorman, meer gaan verf. Die meer gaan verf en die plumbing doen, so dat hy weet, ek moet 'n wasbak hier laat staan, so ek moet seker die plumbing tot hier bring, jy weet. So almal kan die hele prentjie sien van die begin af. En dan daarna, maak ons om dan reg, ons bou wat ons noem hype, ek weet nie of ons een Afrikaanse woord vir hype nie, maar ja, bou lekker gesien, hype. Jy weet, soos die project aangaan, neem julle video's op site, blog, jy weet, julle wys Facebook, vir die Instagram, mense wat TikTok, aangaan. Facebook, Instagram, al die plekke, en die idee is, bou, en dan die dag, as ons reg is, ons wys ook vir niemand voor die tyd nie. Maak die saak of jy hom kan koop, of wil koop, of iets, wat ons achtergekom het, sodra jy hom voor die tyd koop, koop jy vir jou kliënt. So, ons wil nie 'n kliënt koop nie, ons het dit nou al gesê, ons wil 'n produk dan in die mark sit, waaraan, indien ons reg was, oor wat die mark wil hê, verkoop hy. Ja. Indien ons verkeerd was, sit ons met die huis. En dis die risikofaktor in dit, is koop 'n plek, wat ons goedkoop genoeg kan koop, reg kan maak, goedkoop genoeg, en verkoop vir 'n winst is. So, ons bou dan al die hype op, en dan daag daar tussen 50 en 120 mense op by so'n launch aand. En dis baie nice. Julle, ek was al by 'n paar van hulle, julle maak dit nice, jy weet. Bier, wyn, waters, koffie, wat ook al COVID restrictions toelaat op daai punt. En hoeveel keer verkoop die huis op daardie aand? Deesdae meer as aan die begin. Okay. En ek, om jou idee te gee, ek dink die laaste 3 het allemaal in die eerste week verkoop na die, dit vat baie keer bietjie langer wanneer jy met sy finansiering in plek kry en so aan, maar kontrak geteken op die aand, ons het al 'n paar keer 'n ou gehad wat op die trappie buite sit en die kontrak teken, dis nou cool. Dis wat ons dis wil kreeg, want wat nou gebeur is, hy kom daar aan, daar is 100 ander mense, weet, en hy sien die ander mense. Ja, dis nodig om nou die plek te probeer kry. Ek het ook in my kontrakte 'n klausule wat sê eerste persoon wat sy finansiering in plek is. So 'n kontantkoper kom verby en koop die eiendom en almal wat finansiering moes kry verloor hom dan. Weet, ons het al op 'n eiendom 6 aanbiedinge gehad, waarvan die 6de ou 'n kontant aanbod was en hom gekoop en gevat. En dan sit syne, jy weet, so dis basies hoe dit werk. Ons gebruik nie agente op die verkoop nie omdat dit deel vorm van ons brand. Op die aankoop, net om terug te kom na dit toe, gebruik ons amper altyd agente. Okay. So ek koop amper al my huise deur agente. Baie interessant, dis lekker om die hele journey te verstaan, ja. En die hele proses te verstaan. So jy het net nou genoem 27, staan julle nou al op 27 flips wat julle gedoen het? Ek dink ons staan op nommer 26 wat in die mark is. Okay. En vandag waar ons hier sit op die, wat sê, 19-20ste, het die 20ste... as of 20 April 2022 het ons nog 4 gekoop. So okay. Ons gaan die 30 lyn breek voor Junie. Baie impressive. So dis waar ons nou is. Dis hoekom ek sê ons is die grootste in Gauteng, miskien Suid-Afrika. Sal dit stretch tot Suid-Afrika, daarna raak dit bietjie moeilik. So enige flippers is al buite wat my wil challenge. Stuur asseblief my inbox message, moet dit nie op publieke platform doen nie. En in die res van hierdie podcast gaan ons nou in die volgende episode gaan ons nou bietjie meer in detail ingaan. Presies, hoe doen jy hierdie proses? Presies, hoe doen jy hierdie? Presies, hoe doen jy daar? En ons sal dan meer in detail ingaan vir ons luisteraars of viewers om dan ook dit beter te verstaan. Ja, maar dis lekker om die broad picture te kry. Ja, so dis wat ek doen. Dis hoekom ek en jy onsself qualified sien om hier te kan sit as ervare en yes. So aan, ons sal ook gaste inbring en opinies kry en bietjie dieper induik in hoe dit werk, wat mense doen in die eiendoms en konstruksiebedryf heel moontlik, bietjie in die entrepreneurial spasie inbeweeg, hoe ouens geld maak deur eiendom, al daai goed explore. En ek dink dit sal vir ons viewers en luisteraars 'n baie clear picture gee van hoe hulle dit self ook kan doen. Ja, natuurlijk. En ek dink dit is inspiring wat julle doen. Ek dink baie mense weet al van julle. Julle maak 'n groot splash, vooral in Pretoria. En ek dink julle doen baie goed en ek kan sien die progress en die sukses soos dit groei. Ja, ja. So ja, nee, lekker om meer van jou te hoor en die proses te verstaan. Awesome. En te verstaan wie Big Pond en Hennie regtig is.
Baie, baie dankie. Lekker. Happy? Roll outro. Lekker. Lekker. Dankie dat jy dit gemaak het tot aan die einde van hierdie podcast. Ons hoop jy het baie waarde uit hierdie podcast uitgekry en dat jy die episode baie geniet het. So maak seker, jy subscribe, like, follow, lui die klokkie, doen wat jy moet doen, maar moenie episode mis in die toekomst nie. En as jy oor enige spesifieke topics wil praat of enige spesifieke gaste op ons podcast wil sien, stuur ons 'n message. Tot volgende keer.